My name is Benjamin Stefanus Myburgh. Hierdie video is vir my drie dogters. As nalatenskap los ek 'n lewe van verkeerde besluite en verlore tyd. Op my ouderdom kom jy agter jou lewe, jou verlede. Lê opgesluit in die trane van jou kinders. Die ironie van julle ma, sy herhalende woorde, wat jy saai, sal jy maai, ontgaan my nie. As ons oë net die geheime wat ons in die hart rondraak ontsluit, was woorde onnodig. Want woorde is nie vir almal beskore nie.